Emma Leroux is Jacques Leroux se dogter van een verkenningskommando. Haar ma is oorlede toe sy baie jonk was. En haar pa het haar nogal op 'n baie tawwe manier grootgemaak. Oor sy nie 'n vroulike hand gehad het in haar upbringing nie. Ek vertolk die rol van Baz. Ja, hy's 'n wrede ou. Hy geniet dit veral soos die film aan die gang is. Hy's aan die begin is hy baie cool en kalm. Mens kan hom vir as jy hom as 'n dier moet beskryf sal dit 'n haai wees. So hy's verskriklik koud, koel en kalm, maar dan wanneer die bom bars en hy ruik bloed, dan raak dit gemaal, ja. Ek speel Bula. Bula is 'n arrogante 25-jarige ryksman se kind. Hy is deur sy pa grootgemaak. En hy het die verlies aan sy ma toe hy baie jonk was, so hy het nie groot geword met enige vroulike touches in sy lewe nie. Ek dink dit is wat groot oorsaak is oor hoe hy uitdraai later. Ek speel die rol van Jay in Jagveld. Jay is die stilste van die lot ouens in die groep. Hulle weet nie veel van sy verlede af nie. Hy is hierdie ou met hierdie donker kanne verlede, maar hulle gee nie veel detail oor hom wat hy al gedoen het nie. Hy het hierdie wille scar op sy wang wat vir my sê hy het iets aangeval wat hy nie moes nie. Ek speel die rol van Jacques Leroux. Jacques Leroux is 'n harde man. Hy kom van 'n baie interessante agtergrond. Hy was 'n rekkie gewees, 'n spesmagte man. En hy glo dat 'n mens paraat moet wees, dat jy voorbereid moet wees, dat jy moet survive. Oorlewing is vir hom baie belangrik. Dan ek speel die rol van Bosman in die fliek Jagveld. Tjoh, Bosman is eintlik nogal 'n komplekse karakter. Ek hou nogal van as mens baie keer die geleentheid kry om 'n karakter te kan speel wat nogal multifaceted is, soos 'n bietjie soos 'n onion eintlik, maar so baie layered en so. Ek dink hy het nie 'n baie goeie upbringing gehad nie. Hy's maar 'n bietjie van aan die ander kant die treinspoor, maar is meer as dit. Hy's ek dink gevul met haat, gevul met doodmaak en hy's ek dink hy was definitief in die tronk al gewees vir 'n paar vreemde goeders wat hy gedoen het. Hy nie baie van vrouens nie, en eintlik baie van mense nie. Ek speel AJ. AJ is hy's so 'n bietjie van 'n kyk, okay, hy's nou deel van die baddies, maar hy is ek dink hy's hier so per so half per toeval as gevolg van sy beste pel se streek is. So ja, hy is 'n rustige ou, maar met daddy issues. Ek vertolk die karakter van Piet. Piet is 'n tienerseun. Hy's 19 jaar oud en ek dink hy's 'n slagoffer van omstandighede. Hy gaan soek antwoorde by die verkeerde plekke en hy eindig op in hierdie groot losgemaal van gebors wat net elke rigting toe spat.